baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak. Ek dink vir die meeste van ons is verjaarsdae nogal lekker. Is spesiale dae. Nou, as jy mos nou kind is, dan gaan dit alles oor die geskenke. As jy dalk 'n geskenk kry en dis nou nogal 'n geskenkie waarvan jy hou, dan sit ons nou baie lekker. So jy kan amper nie wag vir jou verjaarsdag nie om die geskenkie te kry. Maar dan kom dan ons nou goedjies by. Dit gaan ook oor meer. Dit gaan ook oor die saamkuier. Oupa en ouma kom kuier dalk en ja, al die familie kom kuier. Baie, baie lekker. Ek dink vir ons as volwassenes is verjaarsdae, ons mag dit nie erken nie, maar is ook baie spesiaal. Want nie so seer vir die geskenke nie, ja, dit bly lekker, maar die bederf van geliefdes wat by mekaar is, die vir 'n oomblik 'n bietjie stil staan en saam geniet, mekaar geniet, en ook natuurlik om te hoor van al die ou bekendes en die ou vriende wat oor jare jou pad gekruis het en met wie jy nie meer so baie te doen kry nie, want julle is dalk nou ver van mekaar af, maar op die verjaarsdag kry jy 'n mooi boodskap of jy kry 'n oproep. Dis so baie lekker. Nou dit het my baie laat dink aan die hele konsep van om 'n familie te wees, of vir die huisgesin te wees, daai naby mense, vir jou daai hartsmense. Nou met dit in gedagte, wil ek julle neem na 'n vers toe. In Efesiërs 2 vers 19 staan daar, julle is nie meer ver van God af nie, nie bywoners nie, maar medeburgers van die gelowiges en lede van die huisgesin van God, lede van die huisgesin van God. Ek moet vir julle sê, dis nie oorals nie, dis nie met almal nie, maar dit voel tog vir my dat COVID 'n groot impak ook op kerkwees gehad het. Baie meer mense wat vroeër deel was van 'n kerk, sal nou eerder sê, ag nee wat, ek bly eerder by die huis. Nee, wat ek dien die Here sommer so op my manier. Baie meer mense sal eerder sê, nee, 'n Sondag waar ek in die verlede ingeskakel het by 'n gemeente of by 'n omgee groep of hoe die samestelling van die gemeenskap van gelowiges nou lyk, waar jy ingeskakel het, sal jy nou eerder sê, nee, wat nou is Sondag 'n my dag. As jy meer tyd vir betrokke raak, bietjie meer individualisties geraak. Maar julle, ek het net weer besef, toe ek dink oor verjaarsdag, hoe alleen 'n verjaarsdag sal wees sonder jou hartsmense, wat vir jou sê, ons bederf jou, ons sien jou raak, dis vir ons kosbaar dat jy nog 'n jaar gespaar is. En miskien moet ons weer opnuut na kerkwees kyk, opnuut na die gemeenskap van gelowiges kyk en besef dat die gemeenskap van gelowiges is 'n bederf wat God vir ons gee. Natuurlik weet ek, daar is 'n klomp redes hoekom mense nou nie meer by 'n kerk of by 'n gemeente inskakel nie. En ons kan hulle opnoem. Ag, ons weet, hulle dis 'n klomp skynheiliges. Ek het niemand nodig nie. Ek dien die Here op my eie manier. Ek is te besig. Ag, ons ken alles. Hulle stry op maar onder mekaar. Ons ken al die verskonings. Maar as ek nou dink aan my hartsmense en die heerlikheid van om my hartsmense naby my te hê, dan wil ek dit verruil vir niks anders nie. Ek besef, ja, ons verskil ook baie keer van mekaar, ons dink ook anders, as ons het ook die ruimte om anders te dink, maar ons los nooit mekaar nie. As ek moeilikheid het, dan weet ek waarom toe ek gaan. So ek wil vir jou vra, as jy deel is van 'n geloofsgemeenskap, koester dit, gee jouself ook op daai manier om die Here te dien deur middel van die geloofsgemeenskap. As jy dalk so 'n bietjie weggedryf het en gesê het, nee, wat ek doen nou my eie ding, miskien is daar mense wat jou nodig het.
miskien wil die Here ook deur middel van daardie mense met jou praat. Daar's soveel voordele aan geloofsgemeenskap. Mis jy nie dalk uit nie? Dink 'n bietjie daaroor. 'n Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak.